Petrus Sito sê hy het gisteraand laat wakker geword toe mans klippe teen sy voertuig se vooruit gegooi het. Wat toe gebeur het, het hy nie verwag nie. Hulle wil vir my skiet, hulle sê ek moet stop met hierdie ding van die land. Ek moet stop hierdie ding van die land en ek het hulle mooi gevra, mense, asseblief ek het R100, julle mag nie, asseblief ek vra, julle moet nie vir my doodskiet, want iemand van hulle, was drie, hy het gesê, die man, hy moet vir my skiet. Die man het niks by Sito gesteel nie en gevlug. Hy is gekant teen grondonteiening sonder vergoeding. Hem van hierdie proses van die land moet stop. En die grondwet mag nie verander nie. Die werkskap vir die mense, van Suid-Afrika almal. Hy was duidelik emosioneel oor die voorval. Dis baie sleg as ek weet, as ek sien, ek help nie eintlik vir ek alleen nie, en ek help vir ons Suid-Afrikaanse en ons ekonomie. Die presidentsie het ingestem om oor 7 dae op sy memorandum te reageer. Die voorval is by die polisie aangemeld. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.